Ons lees saam van vers 13 af. As daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. As daar iemand is wat opgeruimd is, moet hy lofliedere sing. Natuurlik voordat ons verder lees ook die betekenis van gebed in die Bybel dan ook, is gebed soos wat ons het ken, traditioneel, maar ook om God te aanbid. So lofliedere sing is ook 'n wyse van aanbidding van die Here, met ander woorde ook gebed. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid, en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Here. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Kan het hy in die Pinksterreeks het ons gepraat oor die betekenis van genesing, en ons sal vanaand verder kyk na die verskillende betekenisse daarvan ook. As hy gesondig het, sal het hom vergewe word. Vers 16, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar, en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat het nie moet reën nie, en in die land het het 3 jaar en 6 maande lang nie gereën nie. Toe het hy weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy oes gelewer. My broers, as een van julle van die waarheid afdwaal, en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, om hy die dood red, en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. Dus weer eens ons fokus vers en vanaand, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. En die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dink as hierdie gedeelte op ons eie saam gelees het ook, van nature is het so, allemaal van ons verskil van mekaar, as jy dit al bevestig, so die kans is baie goed, dat wat vir my uitgestaan het, as die hoofvers of hoofgedagte, sal anders te lyk vir Pieter, en sal anders te lyk vir Janie, of vir Willem daarbo, en vir Waldo wat agter sit, elkie van ons sal waarskynlik, 'n ander versie gehad het, wat vir ons uitgestaan het, van hierdie gedeelte. Maar so vir die deel van ons gebedskursus, waarmee ons besig is, kan ons vanaand focus, by daar die een helfte, van daar die een vers, wat so belangrik is. En dit is vers 16b, wat ons eenvoudig net kan sê, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. En as ons net dit kan onthou, as ons net hierdie einde van hierdie aand kan uitstap, en net kan onthou, in Jakobus 5 vers 16, staan die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. En ons maak dit deel van ons lewe, dan snap ons al 'n verskriklike belangrike deel van gebed. Ons sal onthou net om weer te hersien, verlede sondag aand toe het ons mos gesels oor die waarde van om opreg te bid. Dit ons gesê, waar begin ons met gebed? Voordat ons kom by al die formules en die regte maniere van bid en die komponente wat deel moet maak van gebed, het ons eers gekom wat die basis van enige gebed begin, die belangrikste element van gebed, is 'n gebed moet opreg wees. Dat jou hart uitkom. Jy moet eerlik voor die Here wees. So vanaand gaan ons nou verder. Daarom gaan ons vanaand verder gesels oor die feit dat gebed 'n kragtige uitwerking het. Daar is krag in gebed. Dit is dalk nodig dat ek en jy vanaand vir jou daaroor herinner. Maar ek dink partykeer gebed raak so vir ons deel van ons gewone wat dit beteken om Christen te wees. Dis maar so deel van wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees. Net so wat ek met Bybel lees, net so moet ek bid ook. Maar ons vergeet partykeer waarom plaas die Bybel soveel fokus en klem op gebed. En waarom herinner Jesus en die apostels ons die hele tyd, julle moet bid, saam met mekaar bid, vir mekaar bid. Saam met mekaar bid, vir mekaar bid, elke oomblik, elke dag. Bid, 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 bid. Waarom? En ek dink daarom, ons thema van vanaand sê vir ons dit, en dit is die feit van, gebed is nie sommer net een gewone gesprek. Gebed is nie sommer net een gewone handeling wat ek en jy doen, omdat ons het moet doen. Daar is waarde in gebed. Daar is krag in gebed. So wat ons vanaand gaan doen vir die eerste deel van die preek vir vanaand, gaan nie soseer 'n preek wees nie, ek wil jy ons met 'n bietjie saam gaan Bybelstudie doen oor hierdie gedeelte. En daarom wil ek vra dat jy jou Bybel sal oophou daar by jou, by hierdie Jakobus 5. En dan gaan ons bietjie kyk, na wat is die verskillende krag wat gebed het. As ons sê gebed het krag, is dit een sinnetjie wat hopeloos te min sê oor die krag wat gebed het. Gebed doen soveel moontlik as wat ons ooit kan dink. En kom ons kyk vanaand daarna. Ek gaan dit hier op die skerm vir julle wys, dan kan julle daar volg. Gebed beskik oor die krag van genesing.
Interessant, ons lees daar Jakobus 5 vers 14 en 15, daar staan, as daar iemand van julle is wat ziek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid en hom met die olie salf onder die aanroeping van die naam van die Here. En as hulle gelovig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. Ek wonder partykeer, en as ons vanavond hoor gesels, moet ons onthou, dat dit wat ek vanavond sê, en dit wat ons vanavond hoor, syfer in die woord van die Here, moet ons vir onszelf eerlijk afvra, glo ons het werk. Want ek wonder by myself ook partykeer, of ons partykeer nie regtig vergeet, dat gebed bring werklik genesing. Ons lewe in 'n tyd waar dit al vir ons onmoontlik begin voel, dat God nog steeds, soos in die Bybelse tyd, mense kan gesond. Dit gebeur. Selfde Jesus wat in die Bybelse tyd mense gesond gemaak het, is dieselfde Jesus wat vandag nog steeds mense kan gesond. Maar glo ons het nog werk. Glo ons nog dat as ek bid vir iemand wat siek is, dat die Here kan gesond, dat die Here kan genees. Glo ons het. Want weer is so wat ons die diens begin het, as ons rondom ons kyk, en ons kyk maar van ons lewensstories wat vanavond hier is, dan sit hier getuies daarvan, dat God gesond, dat God nog steeds mense genees. Hier tussen ons. Dink partykeer ons moet meer geleentheid gee vir getuienisse ook, so dat ons bietjie kan hoor wat doen die Here. In mense se lewe. Net voordat ons vanaand kerk toe gestap het, kyk ek op die televisie ook na waar die lig en lewe sentrum van dominee Andries Enslin en so aan die einde van sy boodskap, toets dat hulle altyd die gebruik dat iemand getuienis lewer oor wat die Here in hulle lewe gedoen het. Ek mis dit partykeer. Weer is so wat ons gebid het voor die tyd ook. Rondom ons sit. Rondom ons sit daar mense wat kan getuig daarvan dat ek was siek en die Here het my gesond. My lewe was in gevaar en die Here het my daardeur gedra. So ek dink as ek kom by genesing in die Bybel, moet ons soos kinders nog steeds glo dat die Here nog steeds ons kan gesond. Beslis. Ek dink daar is ander twee dinge wat ons altyd moet onthou van genesing ook. En daar is drie verhale wat ek met julle wil deel van. Eerste verhaal is van die man in die Nuwe Testament in die evangelies wat ons lees wat na Jesus toe kom en dan bid hy sê, Here, as u wil, kan u my gesond. En dan sê Jesus vir hom, ek wil. Hy kom na Jesus toe, hy sê, Here, as u wil, kan u my gesond. En dan sê Jesus, ek wil, en hy maak hierdie mens gesond. So die Here maak gesond. Dan was daar 'n ander man met die naam Paulus, wat op 'n stadium gekla het van die boodskapper van die duiwel, wat hom drie keer, wat hom hier aanhoudend in sy sy slaan, wat ook al hierdie probleem van hom kon gewees, wat het ook al kon wees. En hy sê, drie keer het ek vir die Here gevra om vir my weg te vind. Maar die Here het vir my gesê, nee, want my genade is vir jou genoeg. Dit sê vir ons somtijds, is die Here se antwoord nie noodwendig net ja, en ek maak allemaal gesond. Maar somtijds is daar iets wat op my pad gebring, 'n siekte, of 'n kwaal, of wat ook. En al wat die Here daardeur vir my wil sê, is vertrou op my, ek sal so. Net soos vir Paulus, wat hy gesê het, ek gaan dit nie van jou wegvat. My genade is vir jou. Ek dink, 'n ander vorm van genesing, wat ons ook moet verstaan, 'n ander perspektief, is dat daar krag in genesing is. Baie keer gebruik die Here 'n siekte toestand in my lewe, of 'n kwaal in my lewe, of iets waarvoor ek bid vir die Here moet wegvat. Maar hy gaan dit nie wegvat, want hy wil gebruik om genesing vir iemand anders te bring. Klassieke voorbeeld, Jesus in Getsemane, wat gesê, Vader, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. Maar nogtans sê dat my wil nie, maar u wil geskied. Die Here het die Jesus 'n lydingsbeker laat verbygaan. Jesus moes daardie pad gestap het, sodat ek en jy gesond kan word. So ons moet altyd daardie perspektief net hou, dat in gebed is daar krag van genesing. Maar saam met dit is daar vertroue op die Here, dat Here wat ook al u besluit, is reg. So daardie persoon gevra het, Here, as u wil. Maar Here, as ek dan nie gesond moet wees nie, wys my wat is u doel. Wys my wat is dit wat u besig is om my te sien. Die pad wat u saam met my stap. Want die krag van gebed, as ek kom by genesing, lê daarin dat ons absoluut soos kinders moet glo dat God kan gesond maak, maar ons vertrou ook onvoorwaardelik op die Here, wat ook al hy besluit. Maar God is in beheer.
Dit is die een kracht van gebed. Kracht om genezen. Die volgende kracht wat gebed het, is die kracht om te vergeven. Ons lees dit in ons gedeelte vers 15b tot 16. Daar lees ons, en as hy die gelowige bid, sal hy vir die sieke genezen bring, die Heere sal hom gezond maak. As hy gesondig het, sal het hom vergeven word. As hy gesondig het, sal het hom vergeven word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar, en bid vir mekaar, sodat julle gezond kan word. Gebed het die kracht om te vergeven, maar gebed het ook die kracht om vergifnis te ontvang. En dit moet ons altijd doen. Die van ons wat hier was met die Joshua conferentie, sal onthou, daar is twee aspekte van vergifnis, nie? Wanneer ek vergeven moet word, en wanneer ek vergifnis vra, of wanneer ek vergifnis vra, en wanneer ek iemand moet vergeven. En so baie keer, is het so baie van ons probleem in ons leven, omdat iets met my gebeur het, en ek kan nog nooit vergeven. Ek kan my nog nooit losgemaak van wat gebeur het nie, want ek kan net nie die persoon vergeven. En dan baie keer as ons praat oor vergifnis ook, of het nou is iemand persoonlik nabij aan jou, of dalk is jy verbid het in ons lands, leiers en wat hulle ook al doen, en ons kan nie vergewe nie, ek sal nie vergewe. Ek het te seer gedoen. Ek en jy as mense kan nie uit ons eie uit vergewe. Ons kan nie. Maar ons leer uit die Bybel uit, dat die Heere sê vir ons, as ons leer om te bid, dan sê die Heere vir ons, vergewe my, my oortredinge, soos wat ek ander, alle oortredings vergewe. Per implikasie met ander woorde, ek kan nie verwag dat die Heere vir my sy vergifnis moet gee, en ek is so dankbaar vir die Heere sy vergifnis, maar dan sê vir die Heere, my Heere, ek nie sê dit nie. Ek is nie bereid om dit. Maar die kracht van gebed lê daarin, dat as het regtig my belangrik genoeg is, as ek weet dat dit is wat die Heere wil ek moet doen, dan bid ek, en ek vra Heere, die weet is my verskriklik moeilik om hierdie of daardie persoon te vergeef. Help my as. Heere, help my om te vergeef. Heere, help my om myself vry te maak van dit wat met my gebeur het. Help my om die persoon te vergewe, sodat ek kan aanbeweeg met my. Heere, help my om te vergewe, soos wat Jesus my eerste vergewe. En nou, dominee, wat van gebed dan, as ek moet gaan vergifnis vra? Wonderlikste ding van gebed is, wat ons partykeer vergeet. Die moeilikste ding vir ons partykeer is, om van ander te gaan jammer sien. Partykeer is het makkeliker om ander te vergewe, as wat het is om self te gaan erken dat ek 'n fout gemaak het. En toch sê die Bybel hierso van Sint Jakobus, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar, en bid vir mekaar. En die kracht van gebed is wonderlik, nie, want baie keer wanneer ek vir iemand moet gaan jammer sê, en ek weet nie hoe nie, dan bid ek vir twee dinge. Dan bid ek, Here, maak asseblief solang daai persoon sy hart gereed vir dit wat ek nou vir hom of haar wil gaan sê. Maak hom of haar hart oop, sodat hulle sal hoor dat ek bedoel dat ek jammer is. En Here, help my ook om die regte woorde te gebruik as ek jammer is. En die Here sal ons daarmee ook. Dit is 'n praktiese goedjies. Praktiese goedjies wat deel is van ons lewe. En daarin lê die krag van gebed. Ek en jy kan nooit, as ons uit ons eie uit probeer vergewe, gaan jy probeer totdat jy eendag, ek wil amper sê nie meer hier is, jy gaan dit hier reg kry. Ons moet bid ook. En ons moet bid en vir die Here vra, help my om te vergewe. Kom ons beweeg aan. Volgende krag van gebed, is dat in gebed, is daar die krag om vir my en jou hoop te gee. Ons lees het daar in vers 13, Jylle in die begin van die gedeelte, dan staan, as daar iemand onder jylle is wat swaar kry, moedeloos is, bekommerd is, bang is, wat moet hy doen? Moet hy bid. Ons allemaal weet byvoorbeeld, ons praat baie keer die laaste ruk van, maar is onsekere tye waarin ons hier lewe, baie van ons het baie ongemaklik op hierdie stadium, want ons weet nie wat in ons dorpie en in ons omgeving gaan gebeur. Baie van ons in hierdie week ook ervaar, hoe vinnig kan dinge verander, wat hier in Kokosi gebeur het, en die dinge wat by die myne moet plaasvind. Wat moet ek hier doen? Is hy 'n insig te staat word? Nee. Ek dink die tyd van ons nou is, besef elkeen van ons wat hier is, juis, wat eindelijk is ek afhankelijk. Almal van ons wat vanavond hier so sit, die van ons wat vir albei voorbeeld op hierdie stadium, bekommerd is oor my werk, en of ek nog gaan werk heen, word nou met die realiteit in die gezicht gestaan, ek kan in my handen is afgekap.
Ek kan niks doen. Wat doen ons? As ek met hierdie of daardie siekte gediagnoseer word, wat kan ek doen? My hand is afgekom. Bid. Bid. Maar wanneer ek bid en met die Here gesels, wanneer ek my probleme en my bekommernisse na die Here toe bring, dan kry ek hoop. En solank ek en jy hoop het, kan ons die lewe vas. Solank as wat ek en jy hoop het, kan ons elke dag tree vir tree, stadig maar seker vorentoe beweeg, solank ons hoop het. Daarom sê die Bybel vir ons, die hele begin, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. Die skrywer sê nie, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, beveel ek baie sterk aan dat hy moet bid nie, maar laat het aan julle eie oordeel oor. Hy skree eintlik, hy sê, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, bid. Bid saam met mekaar, bid vir mekaar. Bid, so dat julle hoop kan kry. Iets kan kry om aan vast te. Ons gaan nou verder gesels oor waar daar die hoop dan ook vandaan. In gebed is daar die krag om ander te seën. Ons lees daar weer eens in vers 16, by ons versie wat ons gelees het, dan lees ons, die krag van die gelowige het die, as ek die belydenis sondes eerlik teenoor mekaar, en bid vir mekaar so dat jy gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Maar as ons daar lees, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar. En ek dink baie van ons vanaand hier sit, as ons vanaand die kans kon kry om die getuienis te kon lewe, sou vertel van hoe ek bietjie down in the dumps was, hoe ek moedeloos was, en wat 'n verskil het in my lewe gemaak toe iemand na my toe gekom het my gesê, hoorie, ek wil net vir jou bid. Ek wil net saam met jou. Of as iemand na my toe gekom het, het my gesê, wat kan ek vir jou doen? Hoe kan ek jou doen? Ewe skielik was ek nie meer alleen nie, maar ewe skielik het ek geweet, was iemand wat dink aan my. Iemand wat saam met my die pad stap. In gebed is daar die krag om ander mense te sien. Om te bid vir hom. Wanneer al mense is, en allemaal van ons kom baie keer op tyd in ons lewe, wat het vir ons voel, ek weet nie om te bid, ek is eers lus om te bid, hier gaan so sleg met my, ek het eers woorde. Dan is daar iemand anders wat vir jou kan bid. As jou arms moeg is, is daar iemand anders wat jou arms vir jou kan optel, sodat ek en jy in die pad alleen hoef te staan. Daar is krag in gebed, om anders ek laste vir hulle te help, om ander te sien. En ons moet dit onthou. Ek dink baie keer trap ons in die struik. Juist in so in middel van so'n gebedskursus, dan besluit ons ek met nuwe ywer beginne bid, maar die hartseer daarvan is meeste van die tyd, dan bly dit daar in my persoonlike stilte tyd daar my binnekom. En ons maak te min daarvan om ook vir ander te bid. Natuurlik kan ek nie altyd by ander uitkom nie, so dan bid ek in my binnekamer vir hulle. En julle partykeer is dit nodig dat ek en jy moet hoor hoe iemand anders vir ons bid. Altykeer is dit nodig om langs iemand te gaan sit en vir daai persoon bid dat hulle kan hoor, daar is iemand wat dink aan. En dan gaan dit nie oor wat sy woorde jy gebruik. Dan gaan dit uit en uit net daaroor om lief te wees vir daai persoon en vir daai persoon te bid. Krag om ander te sien. Die Bybel sê vir ons gebed het ook die krag om mense se harte, lewens en gedagtes te verander. En is weer eens een van daai dinge wat ek wonder of is dit regtig altyd glo. Baie keer het ons daar familielede, geliefdes, weet ek en Erika het ook so iemand vir wie ons bid, en baie keer voel ons maar, wat help het ek bid, wat gaan dit nou eintlik verander aan daai persoon sê? Maak jy saak hoe baie ek bid hier, dit lyk net nie asof iets gebeur, dan raak ons of moedeloos. Die Bybel sê vir ons baie uitdruklik dat my gebede hier volg word. Het die krag om iemand wat dalk ver van my af is, sy lewe of hart of gedagtes te verander. Hoekom? Omdat ek so oulik bid nie. Omdat ek hier in volgwin is en hy of sy is daar, maar die Here is hier en daar. Die Here is die een wat die werk. As krag in gebed om mense se lewens te om mense se lewens te verander. Ons eie vriende en familie wat elke sonderdag in die kerk sit,
wat daar ook in verskillende omstandighede is. Ons moet nooit ophou bid of dat die Heere hare levens en harte en gedagtes sal verander. Kom ons beweeg aan. Gebed het die krag om te herstel wat gebreek is. Ons het nog gepraat van vergifnis. Ek en om jou hand het in die week wat verby is, bedeel om jou hand met my wonderlijke verhaal van een gesin wat eindelijk uit mekaar het geskeer het en wat die Heere op een wonderbaarlike wijse waar die stikkende verhoudings weer gezond gemaakt. En hoe pa en ma en oma en opa en allemaal net hier so by mekaar gekom met hierdie genade van die Heer. En ek dink is nodig dat ons vanavond moet hoor ook, dat daar is geen verhouding in hierdie wereld wat so stikkend is, dat die Heer het nie kan gezond. En dan moet ons bid af vir die Heer vra. En ek sê altyd as ons die beeld kan gebruik, die Heer is nie iemand wat om gaan influenceer in die situasie. Die Heer vra vir my en jou, hy geef vir my en jou die geleentheid om te kies op ons om wil vertrouw, of nie. Ek gaan ons nie dwing om dit te doen. Daarom moet ek en jy bidda. En dan is daar ook kracht in gebed, of verhoudings wat stikkend is, levens wat stikkend is, gezond. Dan kom ons by die deel wat seker vir my een van die persoonlijke gunstelinge is, van gebed. En die volgende twee punte is punte wat baie saam met mekaar hang, so ek gaan al twee wys ook. Gebed het die kracht om levens te red. Om levens te red. Ons lees het daar in vers 19 tot 20. My broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red. Hom uit die dood red. Weet julle wat gebeur wanneer dit gebeur? Gebed het die krag om 'n impak op die ewigheid. Ek dink ons besef dit al. As ons bid vir die bekering van iemand, as ons bid dat die evangelie versprei moet word, dat mense hulle harte vir die Here moet gee, het ons gebede die krag, was krag in gebed, so dat mense hulle harte vir die Here Jesus sal gee, en wanneer dit gebeur, verander dit in ietsie aan die ewigheid. Want daardie persoon was verloor, hy sou aan alle ewigheid in die hel gewees, as sy story verander, en hy gaan leven. Was kracht in gebed om levens te red, en om 'n invloed op die ewigheid te doen. Dit is moeilik vir ons om te verstaan, want al wat ons ken is hierdie wereld hier waarin ons leef, ons dorpie volk wil, met ons president Hyper wat hier so is, wat die goedkoopste in die land is, en ons is veilig hier met al ons goedies, dit is ons wereld. Maar Godse wereld is soveel groot. Daarom moet ons altyd, as ek bid vir iemand sy bekering, en iemand gee sy hart vir die Here, verander het daai persoon sy lewe nou, maar ook in alle ewigheid. Van die laaste ene, wat vir ons baie belangrik is, in gebed is daar die krag om oorwinnings te behaal. En ek weet nie van julle nie, maar ek weet in my lewe is daar ook sekere routines en dinge wat daar is, wat maak saak hoe hard ek probeer is, asof ek net die daai routine kan verander. Maak hierdie probleme in my lewe waarvan ek net nie, ek kan net nie loskom daarvan. Maak saak hoe hard ek probeer, dit is asof daardie probleem waarmee ek sukkel, steek my net elke keer kop uit en kop. Dan bid ek al oor, en ek gaan aan, en dan gaan dit goed vir so rit. En net so draag die nou, is dit goed dan, steek het weer. So asof ek nie kan loskom daarvan. Die Bybel sê vir ons dat in gebed word oorwinnings behaal. En vir daai probleem wat jy nou vir jare lank in jou lewe mee sukkel, kom jy dalk nie los daarvan nie, want jy sukkel nog al die tyd op jou eie. Jy probeer nog op jou eie loskom daarvan. Weet jy wat dit is nie? Elke van ons sinne kan anders te leen. Maar jy weet wat dit is. Hou op om op jou eie te probeer regkry. Jy vraag eerder die Here of jy die kracht te gee om op te hou. Bid gereeld daar. En as die situasie opduik, bid dadelijk daar. En die Here sal vir jou daai oorwinning gee. As ek byvoorbeeld sukkel met die probleem van, ek is 'n verskriklik ongeduldige mens, dan weet ons allemaal, daar is ons die slagspreuk van as ek vir die Here vra of my geduld te leer, dan gaan die situasies op my pad bring om my geduld te toets. Kan nie vir die Here vra, Here leer my geduld, en in die proses vir die Here alles wat my moontlik ongeduldig kan maak weg nie.
gaan die Here jy situasies bring om my geduld te leer. En wanneer hy situasies kom, bid. Dis een voorbeeld. Soos daar klomp ander voorbeelde wat ons kan. Jy weet wat het is waar jy oorwinning wil behaal in jou leven. En jy kan het nie op jou eie doen. Maar in gebed is daar krag om oorwinnings te behaal. Hoekom? Waarom is daar hierdie verskriklike groot krag in gebed? Het vir ons een prentjie saamgebring en hiermee sluit ons af. Was dan plug into the power of prayer. En as ons daai beeld kan gebruik, dan wil ek vir jou vraag, gaan dit jou enigszins help, as ons nou ons verbeelding kan gebruik, as hier nou die ketel nou hier so gestaan het op die tafel. En ek wil nou baie graag vanavond vir julle na die tyd uitnooi vir 'n koffie en 'n teekie na die tyd, so ek gaan nou die ketel hier neersit, hier soos hier, hier is niks hier nie, gaan die ketel hier neersit, hy sal nou begin kook. Julle gaan sien, die water gaan kook ten die einde van die mens. Doe my ingeplak ergens. Hy gaan kook. Ons gaan wacht tot volgende jaar voordat hy water gekook is en hy gaan nog steeds ijskoud wees. Jy sien, punt vind ek daar die probleem af, vir die ketel om te kook, moet hy ergens ingeplak word, want hy moet ergens sy krag vandaan kry, om die water warm te maak. En ek dink daarin leer die geheim. Al die dinge wat ons vanavond gehoor het, daar is soveel krag in gebed self. Hy ketel kan nie die water kook op sy en die selfs al probeer hy waar. In gebed self is daar soveel krag. Die krag vir oorwinning, die krag vir geneesing, die krag vir hoop, die krag vir vergifnis, lê nie in ons gebede, maar die een tot vier ons bid. En daarom is die belangrikste deel van gebed wat ek en jy vanaand kan doen, is om hierdie krag van gebed te aanvaar, dat ek en jy moeite doen, en ons moet onsself inplak in die groot God wat ons aanbid. Dit gaan bietjie inspanning vat. Wat dit gaan beteken, ek en jy gaan bietjie moeite doen. En ons gaan moeite moet doen om God beter te leer ken. Om op pad saam met die Here te stap. Want hoe meer ek die Here leer ken, hoe meer sekerheid sal ek hê oor die een tot wie ek bid. Help jy ek bid vir die Here se geneesing. Maar my gedagtes is God net so klein. Dan gaan dit nie help. Dit help nie ek bid dat die Here vir ons aan uitkomst gee en volg wil. Maar eindelijk in my hart denk ek nie die Here is rarig in staat dat nie. Dit is nie maar een noodlot hier by ons. Ek en jy moet wees soos kinders begin glo hoe groot God is. Want as ons besef hoe groot God is, dan sal ons weet dat God is tot alles in staat. Waarom is ek vir die Here vra om my te help om te vergewe? Kan hy my help om te vergeef? As ek vir die Here vra om my te help om los te kom van 'n probleem in my lewe, dan kan hy my help? Ek is net ja. Hy is goed. Was 'n baie groot verskil tussen die twee. Ons krag in gebed lê in ons God wat almagtig is. Dit is 'n mooi geding wat beteken die woord almagtig. Almagtig beteken, daar is niks wat God nie kan doen nie, en ons kan eers begin dink aan genoeg voorbeelde, wat God nie kan doen. God kan alles, hy kan, punt. En die Here hoef het eers vir ons te bewys nie, hy sê, ek is so seker daarvan, glo my. Maar wat ek en jy moet doen, moet oppas, en ophou, en partykeer soos daardie ketel, so self te probeer om ons lewens reg te kry. So self op ons eie aan te gaan. En ons moet leer om op die Here te vertrou. Om in te plak by die Here wat die kragbron van alles is. En hom vertrou. Daarin is die krag van. My gebed vir elkeen van julle, en beslis vir my ook, is dat ons elkeen op nie in hierdie tyd wat kom, op pad saam met die Here sal stap, dat ons hom op nuwe maniere sal leer. Dat jy die Here so sal leer ken, dat hoe meer jy leer ken, hoe meer jy besef, wil jy eintlik nog weet. En hoe meer ek en jy die Here leer ken, hoe meer ons gebedslewe sal groei, en ons die krag van gebed sal begin ervaar. Dat gebed meer sal wees, as net Here help ons, geef my 'n lekker nagrus, amen.
wat gebed regtig iets sal wees, een gesprek sal wees, met een God wat vir my en jou werklik is, een God wat genuine bestaan, een God wat regtig gebed is, en een God wat ons gebede sal beantwoord, op sy tyd, en op sy tyd. Kom en sit so dan met ons. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons wil vanavond by u voete kom sit, en hemelse Vader, ons wil vra dat u so in elkeen van ons lewens sal werk, dus regtig u opnuut weer sal leer ken. Want Here, dis partykeer die grootste gevaar vir kinders van die Here, dat ons partykeer voel, ons kom tot op 'n punt waar ons nou is soos wat ons moet wees, dat ons genoeg van u weet. Maar jy, my Vader, daar kan nooit so iets wees. Dat ons kan nooit genoeg kry van u. Ons kan nooit genoeg weet van u. Jy, my Vader, help ons daarom, om met hierdie gebedskursus op niet weer te beginne besef, dat gebed gaan oor wie u is. En jy, my Vader, daarom wil ons vir eerst ons dankie sê, dat u soveel geduld het met ons gebrekkige gebede partytjie. En my Vader, dat u soveel geduld het met elkeen van ons. En my Vader, ons verbid en vra dat u vir ons sal help om opnuut weer soos kinders te glo, dat ons dien een God vir wie alles moontlik is. Ons dien een God wat ons steeds mense kan gesond maak. Ons dien een God wat ons steeds mense wat in ander lande van ons afsit, kan hoop gee. En kracht gee, wanneer ons hier in volgbouw vir hulle bid. Noem my Vader, dat ons een God aanbid, vir wie alles moontlik is, een God wat in alle tye oorals is. Noem my Vader, kom wys ons op nie weer wie hy is. En help ons om self bietjie inspanning te gebruik. Help ons om bietjie uit ons middelmatigheid uit te klim. En dat ons regtig sal begin om passievol vir u te lewe. En dat ons so kan begin lewe vir, dat ons u so lief het, dat ons uitsien daar die tye, wat ons saam met u kan spandeer. Dat ons uitsien na die tye, wat ons met u kan gesels. En my Vader, help elkeen van ons om opnuut weer die krag van gebed te ontdek. Die krag van gebed, waar dan net by u is. U is so goed vir ons. U is so goed vir my. En ons verdien het. Dankie vir wie u is. Nee, my Vader, nie dankie vir wie ons is, maar dankie vir wie ons in u is. Maar wanneer ons die kinders is, is ons nuwe mense. Praat met ons, Here, vorm ons en maak ons en skaaf bietjie in ons lewe en ons harte en gedagtes, sodat ons regtig ook ten opsigte van ons gebedslewe en ons gemeente lewe en elke deel van ons persoon wees, meer en meer sal wees, soos u wil ons moet wees. Ons bid het in volkome afhanklik. Jesus naam. Amen. Terwyl ons so sit, as deel van ons thema van gebed,